So 140 km van die Kaap in Porterville is Steve the Magic Herbman Botha se organiese tuin. Die mikrokruifvoendie se produkte is gewild by toprestaurante. Ons kyk na 'n familielid van kool, mosterd en radys. Ek is hier by Steve om die bestanddeel vir die dag te kom haal, peperwortel. En wat ek nou wil doen, die telefoon is kom bys toe gaan, vir jou wys hoe ons dit oes, wanneer jy dit geplant het, vanaf jy die eerste stukkie in die grond gesit het. Doordat jy die dag gaan oes, is tussen 12 en 15 maande lang. Hoekom word daar so min peperwortel in Suid-Afrika aangeplant? Ek dink die groot rede is omdat dit so moeilik stoor. As jy hom vars uithaal en in die yskas sit, kan hy tamelik lang tyd hou. Maar as jy hom een keer gevries het en hy in die haal hom uit, moet jy hom dadelik gebruik of hy kry selburst en dan word hy sommer mif. So dis die ideale plant om sommer in 'n pot of ergens in jou tuin te plant. Wel, ek sal sê in 'n pot sal 'n baie goeie idee wees, want in 'n klein tuintjie gaan dit beslis definitief die ou na jaar baie vies maak, want dit gaan nie aan versprei en dit word na dan word dit te onkruid. En as gevolg daarvan het dit onpopulêr geraak vir die gewone ou om dit in sy tuin te plant, verstaan? Ons fokus nou op die wortel, maar is dit die enigste deel van die plant wat mense kan gebruik? Die wortels is natuurlik nou die belangrikste deel. Dit is waar die naam peperwortel vandaan kom. Maar wat baie interessant is, is die klein blaadjies en die lengte, soos ek sou wys. Dit is prydablaar. Dit maak dit slyp absoluut pikant. Ja, nogal skerp. Dit is waar, maar saam met jou ander bestanddele in die slaap, sal dit heeltemal afgetuin wees. So jy het my wys om die wortels uithaal? Ja, die belangrikste ding is dat die wortels baie diep. En mense moet baie versigtig werk wanneer dit uithaal, want dit kry baie maklik seer. Die ideaal sal wees om 'n aardappelfil te gebruik wat plat dan het. Want dit is baie maklik om die wortels raak te steek. En dan as hy nou raak gesteek word, dan sit hy nou grond binne in hy wond. En dan dit word net bietjie moeiliker om mee te werk. En dan, sodra hulle so tussen 2 en 3 cm dik is, dan is hulle ideaal. Jy kan die kleintjies ook gebruik, dus daar is niks met die smaak verkeerd nie. Het is net dat hulle gaan baie moeiliker skoon maak. En dit gaan nie so maklik wees om dit te rasper nie, verstaan? Dis 'n paar lekker dikkes hierso. Ek kan nie wag om te sien wat die chef hiermee gaan doen nie. Die kookaksie geskied by die Bartlemeus Klip Country Lodge. Die romantiese Victoriaanse herehuis is op 'n 10,000 akker privaat natuurreservaat naby Tilbag. Hulle kos word volgens die Franse tradisie gemaak, gemeng met plaaslike geure. Hoofchef Louise Gillett het 'n plan vir die peperwortel of dan horseradish in Engels. Dankie dat jy vir my vars peperwortel gebring het. Ek het dit ver gaan haal vir jou, maar wat is die voordele daaraan verbonde om met peperwortel te kook? Dit is iets wat jy in baie disse kan gebruik, soos vis, hoender, beestvleis en slaaie. Wat is die ideale manier om dit voor te berei? Jy skil hom en jy rasper hom fyn en dan sit jy hom in 'n bak met bietjie asyn, want hy het baie olie in, so jy wil daai olie in die asyn bou dat hy 'n skerp smaak het. Onthou net, as hulle donker is, is dit nie meer vars nie, maar joune lyk heel alright, so kom ons gaan kook. Saam met haar in die kombuis is Bartlemeus Klip se sous-chef Evelyn Andrews. Sy sê peperwortel is inheems aan Oos-Europa en word sedert die antieke tye as kombuiskrui ingespan. Dit is ook een van die bitterkruie wat gedurende die Joodse Paasfees gebruik word. Louise is eerste met die hoofdis. Dieter, wat ek nou gemaak is 'n biltong en horseradish kief. Okay, dit wat ek al klaar gedoen het, is my koekpan gelaai met puff pastry en dit 'n bietjie in die vriezer gesit om net af te koel dat dit mooi in die oond kan bak. Ek gaan nou die biltong wat ek fyn gesnipper het onder in my bak plaas sit. Ek neem aan jy gebruik biltong want dit komplementeer die peperwortel baie goed. Ja, hulle pas baie goed by mekaar, maar die peperwortel verloor 'n bietjie van sy byt as jy dit verhit, maar op die einde balanseer dit uit. Ek vat nou die gerasperde kaas en ek sprinkel dit bo oor die biltong. Nou gaan ek my peperwortel vat wat ek klaar voorberei het. Dit is geskil, gerasper en met bietjie asyn oorgegooi. Ek gaan dit nou vat en net met 'n teelepel net oor my biltong gooi. Onthou om te geur met sout en peper. Louise het eiers, melk en room in 'n afsonderlike bak geklop totdat dit goed gemeng is. Dit word oor die ander bestanddele gegooi en 30 tot 45 minute by 180 grade Celsius gebak. Hoewel peperwortel soos genoem baie goed kook, behou jy die meeste van sy voedingswaarde as jy dit rou eet. Hier is dus 'n plan vir slaai. Dieter, ek maak vir ons lekker vars beet slaai met vars peperwortel. Dis nogal 'n brawe keuse om vars peperwortel in 'n slaai te gebruik. Ja, dit is 'n brawe stap, Dieter, want die peperwortel is lekker sterk. Dit gaan lekker saam met die beet en dit balanseer uit met 'n lekker soetsuursousie wat ek vir jou gaan wys hoe om dit aan mekaar te slaan.
Om een sausie te maak, vat ek eers my asyn en ek sit 'n bietjie suiker by. Ek klits dit lekker saam, dan vat ek 'n bietjie olyfolie, meng dit ook goed in en ek het ook caraway sade wat ek ook daarin gaan gooi om die lekker geure bymekaar te bring. Ek meng net alles lekker saam en dan is hy reg om oor die slaai te gooi. Om 'n slaai te maak, vat ek my blare en ek sit dit lekker op die bord. Dan vat ek my eieringe, sprinkel dit oor. Ek sprinkel my vars beet oor, as ook my lekker opgekapte appels in blokkies. Ek vat dan my peperwortel, ek skil hom met my groenteskiller en sprinkel hom oor die slaai sodat hy daai lekker skerp smaak aan die slaai kan gee. Nou gooi ons die slaai sous oor sodat ons dit vir die mense kan bedien, want dit bring die geure lekker saam. Dit lyk vir my fantasties. Ek dink Steve gaan baie beïndruk wees om te sien wat jy gedoen het met sy peperwortel. Ek sien uit daarna. Nog wenke. As jy 'n warm sous met peperwortel wil maak, gooi dit eers by as jy die sous van die hitte afhaal. So bly die skerp smaak behoue. En hoe fyner jy dit kap of rasper, hoe skerper die smaak. Moet dit ook nie in silwer bedien nie, dit sal aanslaan. As ek so na hierdie kos kyk, dink ek is tyd dat ek my eie peperwortelplant aanskaf. Wie weet, dalk kan Steve vir my nog 'n paar wenke gee. As jy 'n lekker vars peperwortel in die hande kry, kap dit fyn en voeg asyn en sout by terwyl jy dit verwerk. Skep dit saam met die asyn in 'n bottel wat digsluit, want so kan jy dit tot 6 weke in die yskas hou. Nou toe, probeer en geniet die bestanddeel met sy skerp geur.